Alright mense, nou soos baie van julle weet, is ek baie lief vir dumbbell shoulder press, maar die afgelope ruk haak ek permanent vas by 30 kg. Ek kan nie sonder gaan sit nie. En by my gym is 35 kg die volgende jump. So, ek gaan nou vandag weer eens 35 try. Ek dink vroeër in die jaar het gekry vir soos 4 reps en toe begin ek met soos 'n barbell shoulder press en nou dat ek weer by dumbbells is, sukkel ek net om weer by dit uit te kom. Ek gaan nou weer try. Kom on. Kom. Kom. Daai was nie 'n goeie set nie. Ek gaan eerlik wees, dit was 3 reps en ook maar net reps, maar weet jy wat? Is oké. Ek moet nou en dan nog steeds fail om te wys ek vat ten minste kanse met swaarder gewigte. Maar ja, volgende keer is ek maar weer terug met die 30s en hopelik in die toekoms weer by hierdie.